Moenie die woord erediens misloop nie. Sondagoggende om 11:00 op SABC2. Om by te dra tot hierdie bediening, SMS die woord na 49724. Goeiedag en baie welkom hier saam met ons by ons oordenkingstyd saam. Ons kyk na die 40 dae na Jesus se dood en ons is hier by die laaste week, die laaste 4-5 dae. Kom ons kyk wat sê Jesus vir sy disippels hier in Matteus 28:16-17. Hy sê die 11 disippels het toe na Galilea gegaan, na die berg, soos Jesus hulle beveel het. Toe hulle hom sien, het hulle hom aanbid, alhoewel party van hulle nog getwyfel het. Hier is vir my so mooi prentjie van my, van jou, van die moderne kerk, ons lewens. Dis daai ons glo Jesus, ons gaan om hom te aanbid, maar daar's altyd daai iets in ons van die menslikheid, nê, van die twyfel in ons. Ons aanbid hom alhoewel party nog getwyfel het. Dis vir my 'n uitnodiging, vir my en jou iets van jy hoef nie volmaak te wees nie. Jy hoef nie hierdie superwese, hierdie supergeloofsheld te wees wat altyd bigger than life glo, wat elke oggend opstaan en sterker en niks bang is en niks vrees het en niks twyfel nie. Nee. Jy kan selfs 'n pad gestap het vir 40 dae met die opgestaande Jesus en daar's tog so nou en dan in jou twyfel. Dis vir my so uitnodiging. Kom soos jy is, net so, met jou vrese, met jou verwarring, met jou twyfel, kom nog steeds berg toe, kom na Jesus toe, en kom aanbid hom, en uit jou twyfel, en uit jou aanbid, en uit jou kom, gaan jy aanhou groei. Dis nie alles wie jy vandag is wat tel, nie, is wie jy word wat tel. En as jy net aanhou, kom, berg toe, aanbidding, met jou twyfel, dan gaan jy verseker groei. So die uitnodiging, kom net soos wat jy is, en aanbid hom. Kom ons bid saam. Hemelse Vader, dankie vir die disippels, die gewone mense wat volgelinge van Jesus geword het. En ons is nou gewone mense wat Jesus wil volg en selfs die disippels het geworstel. Geworstel oor waarheid en wat's reg en verkeerd en geloof en so worstel ons. Maar die geheim is, hulle het nog steeds gekom berg toe. En ons wil berg toe kom, na u teenwoordigheid toe. Dankie daarvoor, dankie dat ons sal groei in Jesus naam. Amen. Goed gaan, sien jou weer.